Daar's baie prentjies waarmee ons ons verhoudings kan verstaan. Een van die wat ek vandag met jou deel is om te praat van die ratte van ons verhouding. So die ratte in ons verhouding moet rol. En ek dink elkeen van ons, het sy jy of jou lewensmaat, het die verantwoordelikheid om jou eie wiel te laat draai, want dit is jou lewe. Jy mag sekere snellers hê in jou eie lewe rondom goeders wat jou dalk pla, en dit bly jou verantwoordelikheid om daaraan te werk. Maar om in 'n verhouding te wees beteken ons het ook mede-deelnemerskap aan daardie persoon se lewe en hoe hulle voel en hoe dit met hulle gaan, en uiteindelik gaan dit oor ons verhouding. So die ratte van ons verhouding moet so rol dat ons verhouding in beweging bly en dat ons verhouding dan op 'n manier daarom vorentoe gaan hê. So aan die een kant is daar die wiel wat moet draai van jou of jou vennoot of jou partner, en ek dink daardie wiel draai deur aandag te gee aan dit wat vir hulle belangrik is. Daai tale van die liefde wat ons weet van, daar's baie meer as net die 5 sou ek sê, en aan die ander kant toe dieselfde. Maar hierdie ratte is mos nou tandjies, so dit moet mekaar eintlik ontmoet en dit moet mekaar draai, help draai in die lewe. So jy bly jou eie mens, maar die verhouding is iets apart. So ons gee aandag daaraan deur aan die tale van die liefde te werk, maar uiteindelik is dit wat die ratte belyn, die waardering wat ons uitspreek. Om te sê, ek sien die poging wat jy aangaan, ek sien dat daar goeders gebeur, en daai is vir ons eintlik dit wat vir ons belangrik is. So anderste gaan jy in 'n situasie kom waar jy 'n klomp goeders doen, jy sit 'n klomp ywer in en na die ander kant toe ook, maar ons mis mekaar nog steeds. Maar daar's geen manier vir my of vir my vennoot om te weet, maar weet jy wat, dit is omdat ek ingestel is op jou, ek erken, ek sien wat jy doen, en daarom gaan hierdie ratte so lekker belyn wees, uiteindelik wat dan die groot prentjie van ons verhouding laat draai vorentoe.